Voel jou lewe soms dol en gejaag, amper asof jy 'n rot is wat binne daar die wielietjie hardloop, het voel vir jou jy hardloop al hoe vinniger en jy kom nêrens nie? Dan is het tyd om 'n bietjie terug te trek. Daar is selfs in die see eb en vloei, die heen en die terugtrek van die water in beweging, sodat daar herstel kan kom, sodat daar weer perspektief en ewewig kan kom. Jesus het dit ook gedoen in Markus 6 vers 31 staan, daar was baie mense wat gedurig gekom en gegaan het, sodat Jesus en sy disippels selfs die kans gehad het om iets te eet nie. En hy sê toe vir hulle, kom julle alleen saam na 'n stil plek toe en rus 'n bietjie. Verandering van plek, verandering van pas, bring 'n verandering van perspektief en mense dit nodig. So al is dit 'n uur wat jy ergens afknyp om dit te doen, al is dit tyd wat jy inboek, maar maak tyd vir perspektief, maak tyd om te onttrek, sodat jy weer met mening kan inklim en jou kan doen wat jy moet doen. Leef geïnspireerd.